My name is Marlene de Beer. My company's name is Henya Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. We are situated in Bethal, 21 Park Lawn, Bethal. En die Here raak jou brein aan. Jy's reg in Jesus naam. Amen. Stuur jy nog vir daai girl boodskappe? Geblok. Amen. Dien die Here. Dien die Here. Ons Amen. sing almal lekker saam. Amen. Sê maar. Dit reën. Wil jy sê? Laat dit reën. Bietjie sagter. Hæ? O, Maak oop Ah, okay. die hemelse ek is 'n profeet, so ek gaan dit nou hardop sê. Nee. Laat dit Ek sal dit nie hardop sê nie. Steek jou hande in die lug. Vader, dankie dat U haar so liefhet. Dat toe sy bely in haar gedagtes was U haar skoon en dat U haar totaal skoon was. Duiwel, jy wat haar wil steel, gaan weg in Jesus naam. Dis verslaan in Jesus naam. Jy moet nou ophou skuldig voel daaroor. Jy voel die Here het jou lankal vergewe, maar jy voel so skuldig. Kry dit nou klaar. Amen. Kom maar. Jy en jou pa. Wat is jou pa se naam? Flippie, kom gou hier. Ma is hier, né? Man, jy het 'n oulike seun. Laat ek nou vir jou sê. Ek dink hulle moet die familie hiernatoe gestuur het. Hierdie ou maak keer niks. Luister hier. Flippie. Ons hou regtig van hom. Ons sê dit nie net nie. Hy styg net uit. Hy styg net uit. Hy's net hierdie likable person. En ja, man kan sien dis pa en seun. Hulle gaan saam op BCI. Gaan hulle twee mekaar met die pepper spray spray. Dit gaan oulik wees. Hy het gevra, hy soek sy pa en sy span. Sy pa en sy span. OK. Geef hulle lekker aan. Dis lekker, man. Pa en seun. Kom ons vertel vir die mense, op wat was jy? Op Tik en Dagga. En jy's hoe lank hier by ons? Gaan vir die tweede maand. En hier kom sy pa vandag. Dis great van 'n pa. 'n Pa wat saam met sy seun of 'n ma wat saam met die dogter of vice versa dinge doen. Dit help baie in die lewe. Net daardie, ek bedoel jy is nie vandag se kind meer nie, maar net hierdie week wat jy saai in sy lewe, gaan groot dinge veroorsaak. Ek dink hulle twee kyk Formula 1 ook saam. OK. Kom ons is eers hier besig. Kom ons bid gou. Waarvoor bid ek? Nou wil jy nie vir jou pa sê nie. OK. Romeine 12 moet jy gaan lees. Sê, Here, ek bely die leuen. Vergewe my. Was my skoon. Dankie Here, U maak hom skoon nou. Ek beveel jou, jou leungees kom uit. Die laaste verslawende geeste wat nog hier oorgebly het, gaan nou uit in Jesus naam. Dis nou verby. In die naam van Jesus, dis verby. Ek voel maar of dit 'n pakkie sigarette is. In Jesus naam. Amen. Die Here is lief vir jou. Ek sien hy smile toe ek hier voel wat is in die sak. Luister net, die Here seën. Gee mekaar 'n druk. Gee mekaar 'n druk. Dis mooi. Dis mooi. Tino, kom hier. Kom hier. Kom hier. Kom hier. Ai. Ek weet dit is nou verskriklik vir jou gewees. As hierdie pa en seun mekaar druk. Die studente, dis Tiaan se pa. En ek soek 'n student wat vir hom Tino kom druk gee is. Sy pa wat seun wat weggeloop het die week. Ons weet nog nie waar is hulle nie. Hou 'n bietjie vir Steven daar vas. Hou net 'n bietjie vas. Ek weet nie hoeveel keer nog het Tino. Maar jy is hierdie goeie man. God gaan jou nie teleurstel nie. Want wragtig, dit het ek in my lewe nog nie 'n pa ontmoet soos hierdie man nie. Oor en oor sag en vergewe. Ek het al op hom geraas. Ek het al vir hom gesê, slat net die luite. Doen iets. Dit is een van die wonderlikste paas. Hy het dit nie nodig nie. Maar ek bid vir hom en Leonie vandag in Jesus naam. En vir Toesie, dat God hulle sal aanraak. Tiaan sal 'n godsman raak. Tiaan sal 'n prediker raak. Tiaan sal God dien in Jesus naam. Ek wil ook opgee. Ek is eerlik met julle. Toe het nou weer gebeur, toe sê ek, laat hulle net gaan. Maar ek gaan nie opgee op daai man nie in die naam van Jesus. Dankie Here. Dankie Here. Asai. Amen. Vader, ons vou vir jou nie ook toe onder die liefde en vir Toesie en vir Tiaan in Jesus naam. Amen. Hierdie man het veroorsaak 4 jaar terug, of ek weet nie wanneer, dat ons 'n skool in die skool kan begin. Impakskool, minderjariges. Sy seun was die eerste minderjarige. Eintlik was daar 'n meisiekind die eerste minderjarige 8 jaar terug, Nikita. Maar toe het die Here gewerk. Jy het vir ons baie beteken hierso. Tino, moenie dink dis 'n verloor saak nie. Jy het hier vir God se saak baie. Jy's amper al 'n pastoor ook. God het so baie gewerk. Kom ons kyk vandag na die positiewe in Jesus naam. Wie moet ek nog voorbid? Ai, jy kort ook 'n drukkie. Hierdie man is in sy 3de jaar. Hy raak die 4de Desember pastoor. Sy pa is 'n pastoor. Jy kan dit maar op TV sê. Sy pa is 'n pastoor. Maar vir hierdie 3 jaar het jou pa jou nie een keer kom kuier nie. Vals. Van die kansel af. Nie eens een keer 'n geldjie gestuur vir 'n gaskoeldrankie. Shame on you. En jy noem jou pastoor. Ek het jou gesê daar gaan 'n dag kom wat ek jou op nasionale TV gaan uithaal. Jy is nie 'n pastoor nie man, want jy tree nie met jou kind so op nie. Verskoon vir hierdie een. Vader in Jesus naam, dankie dat U hom vashou in U liefde. Sê gou vir my. Ek gaan nou eers met jou spot. Nee man, moenie nou met 'n lae rug uitkom wat dit BCI is nie. Maar ons gaan nou bid dat hy gesond is, dan kan hy dit doen. Want jy wys hulle hierdie week. Hoor jy? Wat so? Jy is my man vir hierdie week. Jy is die champion. Okay. Maar ek gaan jou nie oorsien as ek hier by donderdag aand, daar praat ek my mond verby. Okay. Vader in die naam van Jesus, genees sy rug totaal. En laat hy hierdie week lekker saam met hierdie bootcamp kan aangaan. En nie een keer pyn sal voel nie. In Jesus naam. Amen. Gaan in hy oorwinning. Jy's 'n champ man. Jy's 'n champ. Okay. Okay. Ons prys die Here. Vader, dankie dat Steven se pa gered is. Ek spreek geloof. Dankie dat hy hierdie week vir my 'n mooi song gestuur het wat God verheerlik. Seën hom asseblief. Amen. Is ons klaar? Kom maar. Let it rain. Open the flood. Graad van jou ernstigheid. Jy hoef nie te worry. Laat dit reën. Laat Jy sal nie krom toe gaan. dit reën. Dis waarvoor jy vrees. Jy sal nie gaan as jy God voluit dien. Steek jou hande in die lug. In die naam van Jesus. Die graad van haar ernstigheid, laat dit bepaal haar toekoms. Dat sy by u woord sal kuier. Ek beveel jou geeste van die duiwel gepad hier in Jesus naam. Die bloed is op haar. Die bloed is op haar. Uit! In Jesus naam. Kom maar. Hulle sal elke keer minder en minder hoor. Kom maar. Ons gaan nou bid dat hy bekeer. Is hy getroud? In die naam van Jesus roep ons sy seun wat met 'n ander man getroud is. En dis nie sy skuld nie, hoor. Dis nie die pa se skuld nie. Ons roep daardie huwelik tot niet in Jesus naam. Daardie huwelik is nie 'n huwelikie. God se huwelik is op man en vrou, nie op Koos en Steven nie. En ons gaan lief wees vir hom, jy's lief vir hom, maar jy laat slaap hom nie onder jou dak saam nie. Maar jy bly lief vir hom en jy bring hom in Jesus naam. Vader, ons bid dat hulle sal bekeer in Jesus naam. Amen. Amen. God seën. Is ons klaar? Kom maar. Maar hierdie week gaan jy hardloop. Die rug. Vader, wat steek jy hier weg? Vader, in Jesus naam bid ons dat die rug totaal genees. Wat gou hierso. Dryf goed. Hy sê, Here, sê Lord, I confess all my sin. The drugs, I confess it. In Jesus' name. Please heal me. Please set me free. In Jesus' name. Devil, in the name of Jesus, go out here. Go out. Go out. In Jesus' name. Dankie, Here, U raak hom nou onder U krag aan. Let it rain. Dankie, Here, U Let salf hom. it rain. Dit reën bo op hom. Hy verander in 'n oogwink. Hy verander. Hy verander. Hy verander. Dankie, Here. Kyle gaan van vandag af anderster wees in Jesus naam. Net so bietjie. Net so bietjie hier maar op daar by kruis kyk. Ou Kyle, jy gaan gesond raak. Net 'n bietjie hier maar. Kyle is nou hoeveel, how many months you are here? 2 months. The first week he decided to depart. He packed his bags and very quiet he depart on the white road. Maar op die grondpad loop hy weg. Wat hy nie weet nie, my skoonseun bly 4 km van hier af. En hy loop daarin, hy steek sy sakke weg en hy gaan en hy sê, "Julle nie vir my waar ek 'n taxi kan kry nie." Want hy kom van Durban af, hy soek 'n taxi. Wat noem hulle hy goed? 'n Uber. 'n Uber soek hy. En hy sê, en my skoonseun, hy het hom toe nog nie gesien nie, want hy's net kort hier. Vir hom, "Sit net hier, ek bel vir jou 'n taxi." Want hy herken nie my skoonseun nie. My skoonseun bel my. Toe kom die taxi aan en ek sê, "Ag, klim asseblief in." En toe ry ons terug en Kyle is net 'n seëning vir ons. Amen. Gee hom 'n lekker hande klap. Gee hom 'n lekker hande klap. Wie's daar nog? Okay. Amen. Jou rug. Amen. Kom sit gou jou hand op haar rug in Jesus naam. Dankie, Here, U raak haar rug aan. Elke senuwees, elke skyfie. U trek dit reg, elke beentjie, elke stukkie vleis, elke spiertjie op hierdie oomblik in Jesus naam. Sy word genees. Amen. Amen. Is ons klaar of is daar nog iemand? Kom maar. Ah, is reg. Ah. Amen. Amen. Wat is haar naam? Vader, ons bid vir Jolandi en ons bestraf daai gees van krankheid se werke in Jesus naam. En ons vra dat U vir Jolandi sal vrymaak en genees. En Here, stuur mense op haar pad wat haar die waarheid sal deel in Jesus naam. Amen. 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 Kom maar. Is hy nie hier nie? OK. OK. Alle rug, die Here praat vandag oor die rug. Of nie die Here praat nie, die mense kom vir die rug. As ek nou vir sy rug bid, dan maak die Here jou by die huis ook gesond. En dan het hy 'n versoek dat ek vir sy pa bid wat alkoholist is. Wanneer dit gebeur, dan bid ek ook vir jou pa en ma, vir jou kind wat verslaaf is, dat God hulle ook vrymaak in Jesus naam. Steek gou op. Vader, baie dankie dat U sy rug nou genees. Laat dit reën. Het jy die Here al aangeneem? Dankie dat U hom aanraak nou. Sy rug is genees, maar ons roep sy pa aan. Ons roep die dinge wat nie bestaan nie asof dit bestaan. Maar ons roep hom aan in Jesus naam. Amen. Bly lief vir jou pa. Bly lief vir jou pa. Maak oop die hemelse sluise. Laat dit Ons het nog nie eintlik ordentlik gesit nie. Val nou by. Laat dit reën. Steek jou hande in lug. Sê, ek is 'n kampioen. Maak oop En vrees, jy kom nie weer na my toe nie. hemelse sluise. Sê hardop, vrees, jy kom nie weer na my toe nie. Laat dit reën. Ek is 'n koningskind. En in Jesus naam gebied ek jou. Gaan weg. In Jesus naam. Maak oop die Weer wil ek vir jou ook sê, sit en kuier met die woord. Ek kan nie. Okay. Vrees in Jesus naam. Verlaat hierdie man. Ek sny jou werke af op hom in Jesus naam. Gee pad hierso. Die bloed van die Here is oor hom. Maak oop die Ek het niks te hemelse vrees. sluise. Okay. Is klaar? Laat dit Kom maar. reën. Laat dit reën. Wie gaan jou biltong die week oppas? Julle se moet goed gemaak daar. En laat iemand net gaan kyk daar. O, hy sal kyk. Wat moet Laat ek doen? dit reën. Vuur. Hierdie man soek God se vuur. God gaan dit doen. Ek hoef eers lank te bid nie. Ontvang die vuur van die Here. In Jesus naam. Dankie, Here. Dankie. O, laat dit reën. Dankie. Dankie. Laat Sê dankie, dit Here. reën. Amen. Amen. Sit so 'n bietjie. Ons vat so tydjie. Ons is soos 'n Ferrari motor. As ons op die baan was, kom ons nie sommer net tot stilstand nie. Dit vat 'n tydjie voordat ons tot stilstand kom. Ferrari. Behalwe as dit die Ferrari motor praat ek van. Ek praat nie van hulle drywers nie. Hulle kan Ferrariërs partykeer wees. OK. Amen. Hoor net gou, ek wil vir almal dit sê. Ons kan vir jou bid. Ons kan klomp goed doen. As jy nie God se woord aangryp elke dag en lees. Nie, dit maak nie saak of jy 50 hoofstukke lees of 2 verse nie. Dit gaan oor hoe sit jy en kuier jy by hom. Ek praat nie van 2 verse lees, 2 minute en dan is jy klaar nie. Ek praat van jy op 2 verse kan jy 'n uur kuier. So alle mense, ek is nie teen berading nie, ons lei beraders op. Maar mense, hoor nou mooi, as mense werklik God aangegryp het, het hulle nie eers nodig gehad vir berading nie. As mense die woord gegryp het en gaan sit en lees het, het hulle niks nodig gehad nie. Hoor gou, die geheim is, en dis nie eintlik 'n geheim nie. God sê dit oral. Gryp sy woord, lees hom, bestudeer hom, bid, sit, loop in jou huis, steek jou hande in die lug, doen lofprysing en jy sal sien wat doen die Here. Hier het God wonderwerke gedoen. In harte sal ons nie altyd sien wat nie. Maar hoor gou mooi, gaan dien die Here soos nog nooit tevore in jou huis. Amen. Gee net nog so 2 minute, 3 minute kans. Dat ons net hoor as die Here wil praat. Surf. Wat is dit nou? Kan Arno net gou vir my uitgaan? En dan kom jy vir my terug oor 2 minute. Andrus, kom gou hier. Kom staan hier. Kom staan hier. Luke, kom op. Dis 'n studente, ons is nie 'n gemeente nie, maar ons is 'n, ag, sê maar studentekerk. Ek weet nou nie wat om meer te sê nie. Ek is nou uit op die name. So julle moet maar weet, ons is altyd so bietjie laf ook en 'n bietjie vol sports. So sit maar net so bietjie. JP 100, kom hier so. Jy gaan mos nie die week saam nie. En kom, jy gaan nie so los kom nie. Jy gaan jou shots vat. Hy moet sy shot vat. Is dit reg? Wil jy dit doen? Yes, dis nog beter. Sy gaan nie sneller trek. Ha, ons gaan dit kom. Kom. Mense moet tog net nie daar by die huis sê ons vat gunne en laat die vrouens die man skiet. Hierdie is net sports. Ja, Kruiskyk kan dit sien. Dis ons BCI. Kom vir 'n gap year, School of Fire toe. Nee. Emil moet ook. Hier's niks aan nie. Wow. Emil. Jy was skelm. Nee, jy mag nie dit doen nie. Nee, gee gou daar. Gee nie baie nie. Ons wil nie hier, wow, gou hier. Andrus, Emil ook. Hoor gou hierso, ons wil nie ons plek vuil hê nie, asseblief. En ons wil nie hê mense moet raak geskiet word, so asseblief moet nou nie. Jy het niks nodig nie. Ja, Emil, kom op. Wow. Nee. Los hom. Vat hom so, vat so. Hou vas een. Net een is nodig. OK, luister nou gou. Ek wil nie, daar verf is nog. Gaan staan daar teen die muur. Ja, hy gaan hier staan. Staan daar teen die muur. Jy's mos, Jaco, jy's mos ook 'n commander die week. Staan langs jou bra. OK, gaan nou op klaar. Jaco gaan staan daar. Hanno, wil jy daai shot hê? Okay. Omdat ons daar gaan verf, doen ons dit. Andersins doen ons iets nie. Die kameras moet, is ek alright in julle? Okay. Moet asseblief nie rondskiet nie, hoor. Kom Luke. Onthou, by die bout moet jy skiet. Nie, ja. Jy mag een nou skiet. As hy kom net hier, Arno, as hy oorgehaal. Ek ken nie gunne nie. Kom hier. Moet nou nie hier binne rondskiet nie, hoor. Ek soek nie goed beskadig en seer hierdie. En as een my skiet, gaan julle nie op BCI nie. Julle kan my donderdag aanskiet. Okay, pas op gou. Net op die, hy het vir Luke geskiet hierdie week en nou gaan Luke hom skiet. Okay. Okay, Hanu. Hanu. Wag, laat ek hom oopstel. Ah, nee, ah. Ja nou, jy mag nie meer nie. Nee, nie agter die kop nie. Hoor nou. Ja. Ja. Jy kan maar vry by Jaco. Ons is dan maar hard op die mense. Gaan staan maar. Ek weet jy kry hom jammer, maar hy moet hier deur gaan. Is die familie alright met hierdie grappie wat ons maak? Hoor, die familie sê hulle wil elkeen 5 skiet. Moet nou nie by sy kop nie, teen die blaai. Korrel nou mooi. Korrel. Wag, dink nou aan alle tye wat hy jou kwaad gemaak het. OK, laat loop. Ah, nee, daar. Gaan gee hom 'n drukkie. Gee hom 'n drukkie. As hierdie goed nou verkeerd uitsaai, dan is ons dan maar okkultiese kerk. OK. Waarvoor staan jy? Nee, ek kan nie meer mense skiet nie. O, het hy die res gespot omdat OK, gaan. Onthou, dis net een skoot, as ek mis skiet, is hy vry. Dit werk soos in daai tye. Geef my daai ene. Nee. Gekweste bok. Nee, as ek hier jou raak skiet, is jy vry. OK, sorry. OK, jy's vry. Hy's vry. Klap maar aan. Dinsdag nie. Ah. Haal uit. Haal uit. Haal uit. As julle my skiet hier voor, nee. Ek sê nou vir julle. Wag net so 'n bietjie, hier is 'n ding aan die gang. Wag, jy gaan nie vir my vertel nie. Staan weg, staan weg. Staan weg. Staan weg. Ah, kom, stop. OK, wag, laat ek afsluit. Stop nou. Onthou nou, as julle my skiet. Kom ons bid. OK. OK. Luister hierso, vir Kruiskyk se onthalwe, stuur jou kind gerus na ons toe. Wil net vir jou sê, the miracle place is daar vir restaurasie. Jy sien, as ons hom nie reg kry, bid nie, dan skiet ons hom reg. Net 'n grappie. Dit is lekker sports hierso. Dan die tweede ding, School of Fire lei sendlinge op, Speer International plaas hulle. En dan wil ek ook sê, as jou kind aangelê is, of hy wil graag kamerawerk doen, editingwerk doen, of hy wil klank doen. Ons kort nou mense, daar's 6, ek dink 6 films opgelyn, wat deur Chillum Production moet gaan, saam met die nog filmmakers van Suid-Afrika, Jacques Humboldt en ander gedoen word. En as jy kan aanmeld, kom asseblief, om opgeleid te word. Jy word in prakties opgeleid, nie teoreties nie, prakties vir hierdie goed. So bietjie teoreties, maar is prakties, in Jesus naam. Die Here is baie lief vir jou, en die Here gee om vir jou. Jesus like jou. Yes! Yes! My name is Johan de Beer and our company's name is Hydrauliquip. At Hydrauliquip we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture High temp hose, Teflon hose, 1 wire, 2 wire, 4 wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours, and we do have a mobile unit on standby.